Kyk na die plek wat Moses in die openbaringsgeskiedenis inneem. Die Here het die volk nou al 430 jaar lank in Egipte gehad. Dit was nie die Here se idee dat hulle altyd daar moet bly nie. Ons lees hierdie tydperk wat hulle daar gebly het in Eksodus 12 vers 41. Die Here het dit in gedagte gehad dat sodra hulle 'n groot sterk volk geword het, dat die tyd dan aanbreek dat hulle na Kanaan toe moet gaan. Die land wat die Here aan Abraham, aan Isak en aan Jakob beloof het dat hulle nasate daar sal bly. Intussen het die Israeliete 'n magtige volk geword. Die farao wat toe aan bewind was, het nie meer onthou van Josef wat hulle gered het aan die hongersnood en al daardie dinge nie. En hy het ook bydien bang geraak. Hy het in 'n politieke en in 'n sosiale krisis beland met die klomp Israeliete wat daar gebly het. Want hy was bang as hulle oorloop na sy vyande toe, dan kan hulle sy land vernietig. Toe het hy nou begin om allerlei dinge te doen om die Israeliete te onderdruk. Dit is alles politieke skuwe wat hy gedoen het vir sy tyd. Hy het dat hulle verskriklik hard werk, hy het hulle sleg behandel, hy het hulle behandel soos 'n slawevolk, asof hy hulle in die oorlog sou onderwerp het. En hy het laat hulle die stede Pithom en Rameses bou. Hulle moes ook self die bakstene maak vir hulle bouwerk. Hy het toe baie gou agtergekom, hierdie verdrukking help nie. Toe maak hy 'n tweede plan. Hy het 2 vroedvroue aangestel met die naam van Sifra en Poa. En hy het vir hulle opdrag gegee dat hulle al die Israelitiese seentjies wat gebore word, moes doodmaak by geboorte. Ons leer in die Bybel dat hierdie 2 vroedvroue gelowige vrouens was. En dat hulle bang was vir God. En toe doen hulle dit nie. En toe het Farao die ding nou agtergekom, toe maak hy 'n nuwe plan. Toe word die seentjies, die Joodse seentjies, in die Nylrivier gegooi. Hulle het in daardie jare vir die diere gebid, soos byvoorbeeld die Isis en die Serapeum kultusse dan nou vertel ook. En hierdie Israelitiese kindertjies, seentjies wat in die rivier gegooi was eintlik offers wat gebring was vir die riviergode in die plek van die Egiptiese seentjies wat dan geoffer sou moes word. In daardie tyd word Moses gebore. Hierdie hele verdrukkingsproses en kindertjies wat vermoor word, seunskindertjies dan by name, was 'n voorbereidingsproses van die Here waarmee hy die volk gereed gemaak het, dat hulle 'n verlosser en verlossing wou hê. Daar's 2 mense uit die stam van Levi met die naam van Amram en Jochebed. Hulle het nou al 'n dogter gehad met die naam van Miriam en 'n seun met die naam van Aaron, en toe word Moses gebore. En die Bybel sê hy was 'n baie mooi babatjie, baie mooi kind. Sy het hom 3 maande lank weggesteek, maar uit die aard van die saak, 'n mens kan nie 'n kind onbeperk wegsteek by die huis nie. En toe sy dit nie meer kon doen nie, toe het hulle 'n mandjie gemaak wat op die water kon dryf, en toe het hulle die babatjie daar aangesit en hulle die mandjie gaan neersit waar die farao se dogter altyd gaan bad. En hulle het vir Miriam gesê, sy moet op 'n afstand gaan staan en sy moet die besigheid dophou wat nou met haar boetie gebeur. En dan sien ons dat toe farao se dogter in die rivier gaan bad, toe kry sy die mandjie, sy sien toe die mandjie, en toe hulle die mandjie nader bring en sy sien hierdie huilende seentjie daarin, het sy hom jammer gekry. Sy wou toe nie die kind doodmaak of laat doodmaak nie, maar sy het ook toe met 'n krisis gesit. Hoe gaan sy hierdie kind in die lewe hou? Want sy was 'n jong meisie. Toe gebeur dit mos nou net so dat Miriam daar staan en raai, wie gaan haal sy? Sy sê vir farao se dogter, maar ek ken so 'n vrou wat hierdie kind kan voed. En toe gaan haal sy haar eie ma. Want sy weet mos, haar ma het nou hierdie kind geborsvoed en groot gemaak tot nou toe. En op die manier het Moses toe nou teruggekom in sy ouerhuis. Farao se dogter het eintlik die seentjie toe nou aangeneem en sy het hom genoem Moses. Dit beteken uit die water gehaal. Toe Moses nou groter word, moet hy nou sy opvoeding kry. En uit die aard van die saak, omdat farao se dogter hom aangeneem het, sou sy nie toelaat dat hy onder die Israeliete groot word nie.
Hy is toe in die paleis van Farao onderrig en opgevoed in die wysheid van die Egiptenare. En in Handelinge 7 vers 22 lees ons dat Moses geweldig uitgeblink het. Bo almal wat saam met hom in die paleis hierdie skoling ondergaan het. Alles wat hy gedoen en gesê het, was net slimmer en beter as die Egiptenare sin. Maar sê die Bybel in Hebreërs 11 van vers 24 tot 26, Moses het nooit 'n Egiptenaar geword nie. Hy het verkies om eerder sleg behandel te word, maar om 'n Israeliet te bly, eerder as om die kortstondige vrede en vreugde daarvan om 'n Egiptenaar te wees, as sy eie kon maak. Hy het 'n baie groot liefde vir sy volk gehad. En dan gebruik die Here weer 'n keer sonde. Ons het nou al baie keer gesien in die openbaringsgeskiedenis, die Here gebruik sonde in diens van sy eer. Hierdie keer doen die Here dit weer so. Moses kom op 'n rusie af tussen die Egiptenaar en 'n Joodse man, en hierdie Egiptenaar is besig om hierdie Joodse man te slaan, die Hebreëse man te slaan, en dan slaan Moses die Egiptenaar dood. En hy was onder die indruk dat niemand dit gesien het nie, maar hy het 'n groot fout gemaak. Die volgende dag, toe sien hy twee Israeliete beklei, en die oomblik toe hy tussen beide tree, toe kom hy agter, maar die volk het teen hom gedraai. Hierdie ding het rigbaar geword, dat hy die Egiptenaar doodgeslaan het. En toe die Farao hierdie ding hoor, toe soek hy Moses want hy wil hom doodmaak. En toe vlug Moses na Midian toe. Midian is vernoem na die grondgebied van die oorspronklike stamvader wat daar ingetrek het. Midian is 'n nakomeling van Abraham. Dit is een van die kinders wat Abraham by Ketura gehad het, sy tweede vrou. Hy was 130 jaar oud toe Sara dood, toe trou hy met hierdie jong meisie, en by haar het hy toe nog 6 kinders gehad, en een van daardie kinders was Midian. Nou in die tyd van Moses kom ons agter, dat Midian se nasate het totaal verheidens. Hulle ken God nie meer nie. En by hulle gaan kry Moses toe skuiling, en by hulle kry hy toe sy vrou ook. Die Here deel Moses se lewe in 3 fases van 40 jaar elk. Hy was tot op die ouderdom van 40 jaar was hy dan in die Farao se paleis. Toe was hy vir nog 40 jaar wat hy in Midian gebly het, by Jethro. Die tyd wat hy met Sipora getrou het, en waarskynlik ook met die Kusitiese meisie, die swart vrou wat hy gehad het, waaroor Miriam en Aaron later so opstandig geraak het in die woestyn. En dan roep die Here hom daar, en dan was hy vir nog 40 jaar lank die leier van sy volk.